Goeiemôre. Ek hoop julle is wakker. Welkom by 'n nuwe dag van die Here se liefde, die Here se groot genade. Natuurlik ook wat na ons toe kom in die skatryke beeld van Jesus Christus, ons Here. En is volgend lekker om met julle te kuier. Ek wil juis praat oor hierdie beeld van Christus. In 1 Johannes 2 vers 6 vanoggend lees ek hierdie mooi woorde. Wie beweer dat hy in Jesus bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Jy behoort so te lewe soos Jesus gelewe het, sê hierdie vers. Laat my weer dink aan die oerbronteks van ons identiteit, van ons beeld, en dit staan in Genesis 1 vers 27. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. Ja, julle, ons is na God se beeld geskape. Ons hoor dit mos nou al eintlik deur die hele skrif. Dis juis hierdie brokkie inligting wat vir jou en my as 'n unieke wese skep. Dawid praat byvoorbeeld in Psalm 8 as hy en dan sê hy so mooi, Here, as ek na al hierdie goed in die wêreld kyk, die natuur, die plekke wat U vir die engele gee en die manier hoe U die sterre in die hemelruim plaas, dan vra Dawid hierdie vraag, wat is ek dan? Wat is die mens dat U ooit aan my sou dink? Nou weet julle, aangesien God Gees is, kan dit mos nou ook nie beteken dat ek en jy op 'n manier soos God moet lyk nie. Want ons kan nie, ons is van nature mens, God is van nature gees. Dit moet dus gaan oor 'n geestelike ooreenkoms, is dit nie? Dit moet gaan oor innerlike eienskappe. Eienskappe soos liefde, regverdigheid, vrede. Maar God het vir ons gewys wat dit beteken om na sy beeld geskape te wees. Hy het self 'n mens geword, hy het hier onder ons kom woon, en in die persoon en die lewe van Jesus het ons God se beeld ontdek. So om te lewe net soos Jesus gelewe het, beteken dat ek en jy beelddraers van God is. En daarom sê Paulus in Efesiërs 4 vers 24, lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Hy herhaal nogal iets soortgelyks in Kolossense 3 vers 10. Leef nou die lewe van die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God. Mag ek en jy elke dag al hoe meer soos die beeld van Christus lyk. Nie in ons fisiese voorkoms nie, maar natuurlik in die voorkoms van ons hart, die gees wat diep binne in ons, die eienskappe van die hemel uitleef, want dit is wat die Here van ons vra. Kom ons bid. O dierbare Gees, kom neem vanmôre weg al die vuil goed wat die beeld van God in my verdonker, en kom laat die ware beeld van my Skepper dan in my lewe uitkom. Kom herskep my lewe al hoe meer om soos Jesus gelyk te word. Ek vra dit in sy naam alleen. Amen. Baie dankie julle. Mag julle 'n wonderlike en 'n geseënde dag verder hê. Môre praat ons weer vir oulaas vir die week. Totsiens.